het 'n reeks begin oor kopkrapper verse. Mense vra vir my nou, hoekom wil oom nou praat oor kopkrapper verse? En wat ek besef is dat daar's goeders in die Bybel, as verse in die Bybel wat ons van hou. Psalm 23, die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. Ons lees hom. Maar dan is daar verse wat ons lees wat ons glad nie verstaan nie. En ons vermy daai verse. En daai verse is eintlik die verse wat my en jou teologie skud tot in sy fondasies. Want dit weerspreek baie keer dit wat ek en jy glo. So, ek wil vanoggend begin deur te sê, wanneer my ouers ons op reis gevat het ons gewoonlik 'n reis saamgevat en ons het die reis geniet. En wat 'n reis was dit nie? Want my ma het ons altyd in 'n kombers op die reis toegemaak. Nou wat? Al wat ek hoor is net reis. Nou in Afrikaans is dit seker 'n lang ei en 'n kort ei, nee, Handelie. Of is almal lang eis. So, maar as ek nou sê ons het op reis gegaan en my ouers het vir ons 'n reis saamgevat en ons het die reis geniet en jy weet nie wat die spelling is nie, dan kan jy sê jy het die reis geniet, met ander woorde, ons het gereis en ons het die reis geniet, of jy kan glo ons het die reis geniet. Julle hoor wat ek sê. En binne in dieselfde konteks, binne in daai selfde ding is daar goeters in Afrikaans, en dit is ook maar altyd, ek moet dit vanoggend sê, is nie baie skriftuurlik nie, maar lees maar partykeer uit die Engelse Bybel ook, okay? Al is dit nou nie die taal van die hemel nie. Ons kry baie keer in die Bybel, kry ons die woord sonde, sondig, sondes, en dan raak ons nou deur mekaar oor wat beteken hierdie goeters. Nou, ek wil vir julle nou een versiekie net hier lees. Maar wat sê Johannes 16, vanaf vers 7, julle kan maar net luister. Hy sê, maar ek sê julle die waarheid, dit is vir julle voordelig dat ek weggaan, want as ek nie weggaan nie, sal die trooster nie na julle kom nie, maar as ek weggaan, sal ek hom na julle stuur, en hy sal kom, en hy sal die wêreld oortuig van sonde, en van geregtigheid, en van oordeel. Van sonde, omdat hulle in my nie glo nie. En van geregtigheid, omdat ek na my Vader gaan, en julle my nie meer sal sien nie, en van oordeel, omdat die owerste van hierdie wêreld reeds geoordeel is. So in hierdie konteks beteken die woord sonde om nie in Jesus te glo nie. Die woord hamartiat beteken om die werk te mis. Nou as ons die Bybel lees, dan sien ons op baie plekke word die woord sonde of sondes gebruik, eintlik om ongeregtighede, oortredinge en misdade, om daai drie goeters te omskryf van sondes. En dan raak ons baie keer deur mekaar oor, wat beteken hierdie vers nou eintlik? Want as jy dit verkeerd interpreteer, het dit nogal 'n radikale effek op dit wat jy glo. So, toe het ek nou begin met kopkrapper verse, en ons eerste kopkrapper vers was 1 Johannes 1 vers 9, wat gesê het, as ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe, en ons van alle ongeregtigheid te reinig. En 1 Johannes 1 vers 9, word deur baie mense gelees in die konteks van, hy sê, as ons sondes bely, dat belydenis is 'n voorvereiste vir vergifnis. Maar dan kom ons op die plek wat ons sê, maar Jesus het aan die kruis al ons sondes vergewe, nog voordat ek en jy geleef het. En dit maak ons baie deur mekaar. Hoe werk hierdie ding? En toe het ons laas Sondag gesê, hierdie vers was nooit vir die Christene geskryf nie. Hierdie vers was geskryf vir ongelowiges. Daarom is dit belangrik dat ek en jy moet verstaan aan wie word die vers geskryf. So, die volgende ene wat ons oor gepraat het, is in Matteus 2, daai ene wat sê, nie almal wat vir my sê, Here, Here, sal ingaan in die koninkryk van die hemele nie. En weer eens moet ons op 'n plek kom, wat ons verstaan oor wat is die verskil tussen hemel en koninkryk. Daar's ook 'n vers wat sê, hoereerders, dronkaards, gierigaards, al daai klomp, sal die koninkryk van God nie sien nie. En dan dink ons, dis mense wat nie meer sal hemel toe gaan nie. Maar die woord hemel en die woord koninkryk is glad nie dieselfde woord in die skrif nie. Daar's baie leraars van gemeentes wat dink hemel en koninkryk is dieselfde, maar dit is nie dieselfde woord. God wil sy koninkryk op aarde vestig en ons gaan hemel toe. Nie dieselfde woord nie. So as jy daai twee woorde se verskil nie verstaan nie, dan val jou kar se wiele af. Ek kom vanoggend by die ander. Kom ons sê maar is nommer 3. Vanoggend se ene is, kan jy jou eie redding, kom ons noem dit redding, en ek wil die Engelse woord gebruik, salvation, uitwerk. Ok, so, ek wil gou vir julle vra, wie van julle dink jy kan jou eie salvation uitwerk? Wie kan sy eie redding uitwerk? Reino, sê jy kan jou eie redding uitwerk? Ok, jy sê ja, die res sê nee, of dat ek het so sê, daar's 'n klompie wat sê nee, en Reino sê ja. Nou, wat is nou die waarheid? Die ander sit in die middel, en ek weet hoekom sit julle in die middel, want julle weet nie wat is reg en wat is verkeerd nie. So kom ek lees vir julle die vers.
Kom, ek gaan net hierso na my Engelse Bybel toe. Filippense 2 vers 12 sê die volgende. Hy sê, Wherefore, my beloved, as ye have always obeyed, not as in my presence only, but now much more in my absence, work out your own salvation with fear and trembling. Daarom, my geliefdes, soos julle altyd gehoorsaam gewees het, nie in my teenwoordigheid alleen nie, maar baie meer nou ook in my afwesigheid, werk julle eie heil. Hier praat die Afrikaans van die woord heil, met vrees en bewing. Die Engels praat van die woord salvation. Nou, as jy die woord salvation hoor, dan dink jy, dit is die redding in die konteks van om hemel toe te gaan. En dan sê die skrif, vir jou om hemel toe te gaan, moet jy iets self uitwerk om daar te kom. Jy weet, Jesus het 'n prys betaal, maar nou kom jy op 'n plek in jou teologie, ek noem dit die Jesus plus teologie. Dis Jesus wat die prys betaal het, en ek wat werk om dit te maak hemel toe. Dat hy sê, work out your own salvation. Maar ons moet daarop let dat die skrif sê hierso, hy sê werk uit jou eie redding. En wanneer ons in Afrikaans die woord redding hoor, dan dink ons dit is om gered te word. So hoe verstaan ons dan hierdie gedeelte? Want die ewige lewe word verkry deurdat jy die offer van Jesus in geloof aanvaar. En geloof het geen werke nie. So hierdie vers is baie, dis botsend van aard. Die goeters wat hier in my denke is, daar's 'n klomp goed wat teen mekaar bots. En, weet jy wat, ek weet in elk geval nie wat dit beteken nie, so kom ek los dit. En ek gaan maar weer na Psalm 23 toe, en ek lees vers 3. En die vers is te moeilik om te verstaan. Maar hy sit hier agter. En eendag as ek in 'n gesprek is met iemand, dan haal iemand dit op, dan sê hy, hoor hierso, jy moet werke hê, jy moet goeie werke hê om te kan hemel toe gaan. Want Filippense 2 sê, work out your salvation with good works. Maar dis nie wat die skrif sê nie. Vers 13 sê, maar dit is God wat in julle werk om te wil, sowel as om te werk na sy welbehae. Hoor wat sê die Passion Translation? Passion Translation sê die volgende. Hy sê, God will continually revitalize you, implanting within you the passion to do what pleases him. To do what pleases him. So die woord vir redding hier is die woord soteria, die woord salvation. En die woord soteria is nie net 'n woord wat dui op gered van die hel nie. Dit is 'n woord wat baie groter as dit is. Dis 'n woord wat sê 'n redding op elke vlak in jou lewe. Elke vlak in jou lewe het Jesus die prys betaal vir die redding. Die skrif praat vir die redding van jou siel. Daar's 'n redding van jou liggaam. Is 'n redding van my en jou gees wat hemel toe gaan. Nou sê die Here, werk daai redding ook uit. Maar dis interessant wat die Passion sê. Hy sê, implanting within you the passion to do what pleases him. So as die skrif hier praat vanoggend van werk julle eie heil uit met vrees en bewing, dan het niks te doen met 'n werk wat ek en jy kan byvoeg om hemel toe te gaan nie. As ons dit 'n werk wil noem, die enigste werk wat daar is om te glo. Ek en jy kan nie werk nie. So hierdie gedeelte gaan baie meer oor God kom, die skrif sê God werk in julle om te wil en te doen na sy welbehae. So wanneer hy 'n begeerte in my en jou sit, kom ek gee 'n voorbeeld. God bring 'n begeerte in my. Chanel, ek gaan jou as 'n voorbeeld gebruik, want ek soek nou 'n voorbeeld en nou toe ek vir jou kyk, toe weet ek, jy is die voorbeeld. Chanel het 'n begeerte gehad om in die aanbiddingspan te sing. Hy het daai begeerte gehad. En groot verrassing vir julle. Hy het nie gesing wat sy nou sing nie. Sy was vals en sy was van nood af. En sy het hier aangekom en Suzette het na geluister en Suzette het vir gesê, hoor hierso, jy kan nie op jou verhoog wees nie. You're going to create a joyful noise in the congregation. So, jy's vals en jy sing van nood af. Jy kan nie hier sing nie. Jy kan nie as 'n backup wees, want die backup is of voor of agter op die noot, maat van die noot. Jy sal moet gaan oefen. En sy was, ek dink 3 of 4 keer hier en toe sy hier weg. Toe ek haar eendag gebel en gevra, hoor hierso, wat doen jy? Toe sê sy vir oom, ek is besig om te oefen. Sê ek van, wat oefen jy? Toe sê ek is besig om van my valsheid ontslae te raak en ek is besig om te oefen om op noot te sing. Sy het 'n dame gekry wat haar gehelp het. Van gesê, my kind, jy is van nood af. En sy het haar eie heil uitgewerk met vrees en bewing om op die plek te kom waar die begeerte wat God in haar hart gesit het om dit te kon doen. En toe kom sy na 6 maande weer terug. En ek haal my hoed vir af, want die meeste sou geloop het, né? Die meeste mense sou opgegee het. En hier sing sy vandag. En ons dink sy so gebore.
met die stem gebore, op die noot gebore, op alles gebore. Maar dis nie die waarheid nie. Ek weet, toe sy by daar by my en Hannerie gebly het in die woonstel, dan hoor ek die gitaar, dan weet ek, dis Chanel wat oefen. Dan hoor ek iemand sing, dan is dit Chanel wat leer sing. Dit is my so mooi gewees. Jy het 'n passie in 'n hart vir siekes, 'n begeerte in jou hart om vir siekes te bid. Werk jou eie heil uit deur vrees en bewering. Bid vir hulle. Nou, maar die eerste 10 waarvoor ek gebid het, is 3 dood. Dis okay. Hou aan bid, totdat jy jou deurbraak kry. Dit is wat hierdie gedeelte van gepraat het. Met ander woorde, hy het 'n begeerte in jou gesit om iets te doen, en nie net dit nie. Hy kom ook op 'n plek waar hy jou bekragtig om te doen dit wat hy jou plaas, daai begeerte. Hy bekragtig dit. Implanting within you the passion to do what pleases him. Dis die konteks van daai vers. Goed, volgende ene. Kan mense wat moedswillig sondig, hul redding verloor? Kan mense wat moedswillig sondig, kom ons noem dit opsetlik sondig, hul redding verloor? Kan mense wat opsetlik sondig hulle redding verloor? Jason sê ja, jy sê nee. Julle sit in lewende woord, julle luister na dieselfde woord, julle lees dieselfde Bybel. Hier's 'n skering. Kom ek vra die vraag so. Wie van julle het nog nooit gevloek nie? Jy het jou hand kan opsteek. Daai 3 kinders, dis wonderlik, en jy ook. Fantasties. Wie van julle het nog nooit gelieg nie? Okay, so, as jy gevloek het en jy het gelieg, was dit opsetlik of onopsetlik? As 'n ou voor jou inry, en jy word vir hom kwaad, is dit opsetlik of onopsetlik? Het jy beheer daaroor of het jy geen beheer daaroor nie? Jy maak asof jy geen beheer het nie, maar jy het beheer oor alles, want alles is 'n voortsetting, 'n uitspruiting van jou wil. Alles is 'n uitspruiting van jou wil. En die oomblik wanneer jou wil betrokke is dit opsetlik. Die goeie wat jy doen en die slegte wat jy doen. Kom ons lees gou 'n vers. Hebreërs 10. Want as ons opsetlik sondig, nadat ons die kennis van die waarheid ontvang het, bly daar geen offer vir die sondes meer oor nie, maar 'n verskriklike verwagting van oordeel en 'n vuurgloed wat die teestander sal vernietig. Chanel werk bietjie aan Zak se dieet. En nou luister Zak nie vir haar nie. Want Zak het nou 'n sekere siekte of 'n ding, en hy moet suiker uitskakel. En as sy in sy kar ry, dan kry sy 'n Magnum white papiertjie onder die sitplek. En dan vra sy vir hom, het jy roomys geëet? Dan sê hy nee. Dan sê sy nou, hoekom hierdie Magnum white papiertjie daar? Dan sê hy nee, ek weet nie. Ek het ou langs die pad opgelaai en ek dink hy het die Magnum geëet en dan het hy hom daar gesit. En so vang sy hom uit rondom dit. Kyk binne in sy baadjie wat hy 10 jaar laas aangehad het, sy binnesak. Daar's 'n lekker ronde chocolaatjies. Dan vang sy hom uit. En sy is nou redelik moeg vir hierdie storie. En dan sê sy vir hom, nou wil sy hom dreig, want sy wil hom graag regkry. Ek meen, sy wil nie haar man in die dood afstaan nie. Dan sê sy vir hom, hoor hierso, as jy opsetlik sondig, want jy het laas vir my gesê, dit is die wil van die Here. Nou sondig jy opsetlik, is verby met jou. So baie keer hoor ons hierdie vers wat gebruik word, want dit is 'n vreeslike vers hierdie. Hierdie vers word gewoonlik gebruik deur mense wat onder die wet is, wat dink hulle is beter as jy, en wat jy wil kap met die Bybel, omdat hulle dink hulle is beter as jy. En dan sê hulle vir jou, hoor hierso, jy doen hierdie opsetlike sondes, en as jy hierdie opsetlike sondes doen, verby met jou, geen offer nie. Jy gaan nie, in die konteks van hoe hulle dit interpreteer, is jy gaan nie meer die hemel toe gaan nie. Want dit is hoe toe ons nou hierdie ding lees, want as ons opsetlik sondig, nadat ons die kennis van die waarheid ontvang het, bly daar geen offer vir die sondes meer oor nie, maar 'n verskriklike verwagting van oordeel en 'n vuurgloed wat die teestander sal vernietig. So as ek en jy hierdie vers lees, sien ons dit dadelik in die konteks van hemel en hel. So ek wil vanoggend die woord opsetlik uithaal. Kom ons haal die ding op van opsetlik uit. Die skrif sê, hou op om verkeerde te doen. Punt, klaar. Kom ons hak nie vas oor ek doen iets opsetlik of nie opsetlik nie. Die Bybel sê jy's dood vir die sonde, maar lewend vir God in Christus Jesus. In boere Afrikaans, hou op met jou nonsens. En kom in lyn met dit wat die Here vir my en vir jou in gedagte het volgens die voorskrif van die woord. Is ek reg? So om hierdie vers te verstaan, moet ons die beginsels van skrifinterpretasie toepas. So kom ons kyk na die konteks waarin hierdie gedeelte is. Kom ons bly na Hebreërs 10 toe, want hierdie is nou Hebreërs 10 vers 26. So kom ons kyk net na Hebreërs, en ek wil hê jy met my saam lees in Hebreërs 10. Die boek wat ek geskryf het, Waarheid van die Woord, hy leer jou van beginsels van skrifinterpretasie, hoe om die Bybel te lees en hoe om goeders beter te verstaan. Die eerste ding wat ek wil lees hierso is
Kom ons begin by vers 1. Hebreërs 10, vers 1. Onthou, ek glo Paulus het die boek van Hebreërs geskryf, en Paulus het dit aan die Hebreërs geskryf. Wie is die Hebreërs? Wie is die Israeliete? Wie is die Jode? Jy sien, ons lees Hebreërs, Jode, ons sien die woord Hebreërs, Jode, Israeliete, sommer as wisselterme, maar dit is nie dit nie, ek sê jou nou verduidelik. Die hele boek van Hebreërs gaan baie oor die offerstelsel en die hoëpriester en al daai goeters. Hy sê, want die wet, daar's klaar 'n sleutel. Hy sê, want die wet wat 'n skaduwee het van die toekomstige weldade, nie die beeld self van die dinge nie, kan nooit deur dieselfde offers wat jaar na jaar gedurig gebring word, die wat toetree tot volmaaktheid lei nie. Anders sou hulle opgehou het om geoffer te word, omdat die wat die diens verrig, praat nou van die priesters, né, nadat hulle eenmaal gereinig is, geen bewussyn meer van sondes sou gehad het nie. Praat van sondebewustheid. Maar in die offers is daar jaar na jaar 'n herinnering aan die sondes. So hierdie gedeelte sê, in die Ou Testament het die priesters gaan offer, maar die offer van stiere en bokke kon nooit die sondes wegneem nie. Hy kon die sonde net bedek. En omdat hy nie die sonde kon wegneem nie, en net die sonde bedek het die priesters en die volk 'n sondebewustheid gehad. Wat beteken sondebewustheid? Dit is nog daar. Dit is nog daar. Goed, vers 4. Want die bloed van stiere en bokke kan onmoontlik die sonde wegneem. So, in die tyd van Israel het hulle offers gebring om hulle sondes te bedek. Daai sonde kon nooit die offer wegneem nie, maar die offer wat Jesus gebring het die sonde vir eens en vir altyd weggeneem. Nou, as Jesus my en jou sondes weggeneem het vir eens en vir altyd, dis weg. Die skrif sê, hy het dit uitgedelg deur dit aan die kruis vas te slaan. Hoe kan jy bewus wees van iets wat nie meer daar is nie? Daarom sê die Here, omdat Jesus die sondes weggeneem het in my en jou lewe, is ons veronderstel om op 'n plek te wees waar ons geen bewussyn van sonde meer het nie. Geen bewussyn van sonde meer het nie. Hoor wat sê 14, want deur een offer het hy vir altyd volmaak die wat geheilig word. So kom ons lees by vers 19 aan. Hy sê, terwyl ons dan, broeders, vrymoedigheid het om in die heiligdom in te gaan, deur die bloed van Jesus, op die nuwe en lewende weg wat hy vir ons ingewy deur sy voorhangsel heen, dit is sy vlees, het ons 'n groot priester oor die huis van God. Laat ons toetree met 'n waaragtige hart in volle geloofsversekerheid, die harte deur besprenkeling gereinig van 'n slegte gewete en die liggaam gewas met rein water. Laat ons die belydenis van die hoop onwankelbaar vashou, want hy wat dit beloof het is getrou. En laat ons op mekaar ag gee om tot liefde en goeie werke aan te spoor. En laat ons onderlinge byeenkomste nie versuim soos sommige die gewoonte het nie, maar laat ons mekaar vermaan en dit des te meer na mate die dag sien naderkom. Hy sê, want as ons opsetlik sondig, nadat ons die kennis van die waarheid ontvang het, bly daar geen offerveer vir die sonde oor nie, maar 'n verskriklike verwagting van oordeel en 'n vuurgloed wat die teestanders sal verteer. As iemand die wet van Moses verwerp het, luister mooi, hy het begin in vers 1 met die wet. Hy sê, as iemand die wet van Moses verwerp het, sterf hy sonder ontferming op die getuienis van 2 of 3. Vers 29, hier is die sleutel. Hoeveel swaarder straf dink julle, sal hy verdien wat die Seun van God vertrap het, en die bloed van die testament, waardeur hy geheilig is, onrein geag, en die gees van genade gesmaak het. So die moedswillige sonde, wat die skrif hiervan praat, is dit. Die moedswillige sonde is dit. Die moedswillige sonde, sê die vers, wanneer jy die offer verwerp, en sê, weet jy wat, ek glo nie in die offer nie, en ek en jy kan net gered word, deurdat ons die offer van Jesus aanvaar. En nou kom hy nou sê, as ons moedswillig sondig. Met ander woorde, as ons tot die kennis gekom het, as ons gehoor het wat die waarheid is, dat ons verlossing is te vind deur die offer wat Jesus gebring het in geloof te aanvaar, en ons weet die enigste weg na die Vader is deur Jesus, en ons het dit gehoor, en ons verwerp dit, dan het ons Jesus verwerp. Ons het die offer verwerp, en as jy die offer verwerp, gaan ek en jy ongelukkig hel toe. Hoe het ons die offer gewerp? Ons het gehoor wat die waarheid is, maar ons het moedswillig dit verwerp. Verstaan julle die vers? Hierdie vers het niks te doen met as ek en jy moedswillig hierdie week kwaad word nie. Niks daarmee te doen nie. Dit het te doen met hierdie
verduideliking. Die baie van julle wat dit nou maak, wat gedink het julle gaan dit nooit maak nie. Want iemand het jou pak gegee met hierdie versie. Hoor julle? Sien julle hoe belangrik dit is om Hebreërs 10 vanaf vers 1 te lees, om te weet wat gaan vir wat. Hier is die volgende ene. Hy pas by hierdie ene in. Kom ek skryf hom vir julle neer. Kan iemand wat afvallig geraak het, hemel toe gaan? Ken julle mense wat afvallig geraak het? Deel van jou familie, bietjie afvallig geraak? Gebruik die Engelse term backsliders. Weet julle waarvan ek praat? 'n Ou wat op 'n tyd die Here met 'n passie gevolg het, toe het hy gebackslide, en nou is ons op die plek waar ons hom kap met 'n versie. Kom ek lees vir julle die versie. Weer in die boek van Hebreërs, Hebreërs 6. Hy sê die volgende: Want dit is onmoontlik om die wat eenmaal verlig geword het en die hemelse gawe gesmaak en die Heilige Gees deelagtig geword het en die goeie woord van God gesmaak het en die kragte van die toekomstige wêreld en afvallig geword het om die weer tot bekering te vernuwe, omdat hulle ten opsigte van hulle self die seun van God weer kruisig en openlik tot skande maak. So as jy afvallig geraak het, as jy hierso sit vanoggend, jy het afvallig geraak, hierdie versie sê onmoontlik. En afvallig geword het om die weer tot bekering te vernuwe, omdat hulle ten opsigte van hulself die seun van God weer kruisig en openlik tot skande maak. So hierdie versie word baie keer gebruik in die konteks van dat Christene hulle saligheid kan verloor. Ek wil nou nie vanoggend praat oor kan 'n Christen sy saligheid verloor of nie verloor nie. Ek wil nie daarop ingaan nie, ons kan daarop 'n volgende keer gesels. Ek wil net oor hierdie versie gesels vanoggend. Om hierdie versie te verstaan in Hebreërs 6, moet ek en jy weer die beginsels van skrifinterpretasie toepas. En sê, right, wat word hier nou eintlik gesê? Want soos wat ek hom nou verduidelik het, verstaan die meeste van die kerk hom. As jy gebackslide het, verloor jy jou saligheid. Gaan jy hel toe nie meer hemel toe nie. Dis ek reg? Dis dit hoe julle hom ook verstaan? Nee, kom ons gaan lees Hebreërs 1. Dan moet ons ongelukkig 6 hoofstukke teruggaan. Vir wie is die boek Hebreërs geskryf? Kom ek sê dit gou-gou. Daar was 'n ou, die eerste plek dat die woord Hebreër in die skrif gebruik word, is in Genesis, waar daar van Abraham gepraat word. Abraham, dat hy Hebreër is. En Abraham was een van die 3 aartsvaders, nee. Abraham, Isak en Jakob. Is ek reg? En hy is genoem 'n Hebreër. Nou as hy 'n Hebreër was, dan was Jakob ook 'n Hebreër, Isak ook 'n Hebreër. En uit Jakob het die 12 stamme van Israel gekom. Is ek reg? Korrigeer my as ek verkeerd is. En daai Jakob 12 stamme gehad van Israel. Hoekom is dit die 12 stamme van Israel en nie van Jakob nie? God het Jakob se naam verander na Israel. Belangrik dat jy dit weet. God het Jakob se naam verander na Israel. 12 stamme het opgesplit in 2 stamme en in 10 stamme. En hierdie 2 was wie? Juda en Benjamin. En hierso was nommer 3 tot 12. Dit was 10 stamme. En Juda en Benjamin, sê my as ek verkeerd is, hulle het die suidelike stamme uitgemaak. Is ek reg? Het hulle, reg, suidelikes, né? En hierdie 10 stamme het die noordelike stamme uitgemaak. So, as die skrif praat van die Judeërs, waar die afstammelinge van die Judeërs, wie is dit? Juda, is die Judeërs. Wie is die Semiete? Die Bybel praat van die Semitiese volke. Wie is die Semiete? Dis die afstammelinge van Set. Verstaan julle wat ek bedoel? So, in hierdie konteks van vanoggend kan ons sê dat as die Bybel praat van die Hebreërs, dan praat hy van Israel. Israel val onder daai vaandel. Goed, kom ons lees nou Hebreërs 1. Nou geskryf vir die Israeliete, vir die Hebreërs. Kom ons lees hom. Nadat God baie keer en op baie maniere in die ou tyd gespreek het tot die vaders deur die profete, het hy in die laaste dae tot ons gespreek deur die Seun. Jy moet nou dadelik, moet jy agterkom, hier's 2 goed hierso. Hy praat van die vaders en hy praat van die Seun. Wie's die vaders? Dis Abraham, Isak en Jakob. Dis die 3 aardsvaders. Is dit jou vader wat hierso sit? Nee, is nie jou vader nie. In die laaste tyd het hy met ons gespreek deur die Seun. Die Seun is die woord, die Seun is Jesus. So, ek en jy moet verstaan, met wie praat hulle? So, as ons gaan kyk na dat, kom ons lees net vers 2, want hy as erfgenaam van alles, wat hy as erfgenaam van alles aangestel het, deur wie hy ook die wêreld gemaak het. Die vaders is Abraham, Isak en Jakob. So die boek van Hebreërs, as jy die boek van Hebreërs lees, dan moet jy weet, hierdie boek is aan die Hebreërs geskryf, met die aardsvaders Abraham, Isak en Jakob. En nou gaan ek iets sê wat party mense baie kwaad maak. Die boek van Hebreërs is nie aan jou geskryf nie, want jy's 'n heiden.
Okay, ja, maar sien julle wat doen Egbert nou weer? Hy skeer nou weer hoofstukke uit die Bybel uit. Hy sê dis nie aan ons nie en die Here, dis tog die Here se woord hierdie en hy haal verse uit. Nou het hy sommer 'n hoofstuk uitgehaal. Die boek van Hebreërs is nie aan jou geskryf nie, jy's 'n heiden. Die opdrag om jou te laat besny is ook nie aan jou gegee nie, want jy's 'n heiden. Die besnydenis is vir die Jode gegee, nie vir die heidene nie. Mag jy jou laat besny? Natuurlik, jy kan jou laat besny vleeslik as jy wil. Maar in die gees is die besnydenis vir my en vir jou gegee, want dit is 'n besnydenis van die hart. So Hebreërs is nie aan ons geskryf nie, maar Hebreërs is ook vir ons geskryf. Want die Bybel sê, die hele skrif is deur God ingegee en nuttig tot lering, teregwysing en onderrigting in geregtigheid. So alhoewel die boek van Hebreërs nie aan ons geskryf is dit vir ons geskryf. Ek en jy moet hier goed uit leer. Ek skeer nie goed uit nie. So, met wie sit ons hier? Ons sit hier met 'n klomp Jode wat in God geglo het en hulle het geweet dat daar 'n Messias is wat die redder is van Israel. Maar hulle het nie noodwendig op 'n plek gewees het waar hulle gewederbaar was nie. As ek vanoggend vir jou sê hierso, hier sit mense in Lewende Woord of in Leidenburg wat in God glo. Hulle weet Jesus het gekom om hulle sondes weg te neem, maar hulle Jesus nog nie aangeneem nie. Is dit die waarheid? Ja, is verseker die waarheid. Hierdie tyd presies dieselfde. Hierdie klomp Hebreërs het in God geglo. Hulle het geweet Jesus is die Messias, maar hulle het nog steeds tempel toe gegaan om die offers te bring wat daai tyd ingestel was. En dit is hoekom hulle nog steeds gereeld gaan offer het. En Paulus skryf nou aan hulle. Hulle het gedink dat hulle gewederbaar kan wees en as hulle verkeerd doen, verloor hulle saligheid. Dit is wat hy sê daar. Hebreërs 6 vers 4 tot 9. Ons lees hom net weer. Hy sê, want dit is onmoontlik om die wat eenmaal verlig geword het en die hemelse gawe gesmaak en die Heilige Gees die agter geword het en die goeie woord van God gesmaak het en die kragtige van die toekomstige wêreld en afvallig geword het om die weer tot bekering te vernuwe omdat hulle ten opsigte van hulself die seun van God weer kruisig en openlik tot skande maak. Maar let op, hy praat van die woord bekering. Dis baie belangrik. OK. So, Paulus skryf van hulle. Hulle het gedink hulle kan gewederbaar wees en as hulle môre sondig het hulle redding verloor. En dit is waar ek ingekom het met die hele ding van, kan 'n Christen backslide en nog hemel toe gaan? Ja, verseker. Paulus skryf in dieselfde boek van, dink, Romeine sê hy, as die sonde groter word, word die genade nog groter. Jou sonde kan nooit groter wees as God se genade nie. Dit gee jou nie die vrybas om aan te hou met jou nonsens nie. Want hy sê ook, in dieselfde hoofstuk sê hy, jy's dood vir die sonde. Hy sê, begin leef vir die Here. Hou op met jou nonsens. OK? Is dit reg? Goed. My en jou verkeerd, wat ek en jy verkeerd doen, ons sondes, kan nooit die bloed van Jesus uitkanselleer nie. Ek en jy, ons redding is gesetel in die feit dat ons Jesus deur geloof aanvaar, sy offer. OK, hoor wat sê vers 4, né? Hy sê in vers 4, hy sê, want dit is onmoontlik om die wat eenmaal verlig geword het, om verlig te wees, to be enlightened. Die Engelse woord gebruik die woord enlightened. Om verlig te wees beteken nie dat jy op 'n plek gekom het waar jy jou hart vir die Here gegee het nie. Jy kan vanoggend hierso sit, jy kan die waarheid hoor, jy kan weet Jesus, jy kan op 'n plek van verligting kom en weet Jesus het jou sondes afgewas aan die kruis. Jy kan al daai goeders weet, maar as jy nog nie die keuse vir Jesus gemaak het nie, as jy nog nie kind van hom geword het nie, dan gaan jy nie hemel toe nie, want die skrif sê, hy is die enigste weg na die Vader. Jy kan miskien sit en jy kan miskien dink, ja, maar Jesus, weet, hy was die Messias gewees, hy het gekom vir die Jode, nie gekom vir die heidene nie. Dis wat jy kan dink. Jy kan dink, ja, ek het dan, dank die Here, net hy weet van my verlede. Ek was so ver weg, en ek het soveel verkeerde goed gedoen, dat ek glo nie die bloed van Jesus is genoegsaam om my goeders alles af te was nie. En weet jy wat, ek weet nie, ek twyfel maar net. Is hy regtig waar die antwoord? Jy hoor dit, maar jy glo dit nie. Jy is verlig, maar jy het nog nie tot geloof gekom nie. Daar's 'n volgende vers wat ek wil sê. Hy sê in vers 5, en die goeie woord van God gesmaak het, en die kragtige van die toekomstige wêreld, gesmaak het. Daar's 'n verskil tussen smaak en drink. Ek en jy kan die goedheid van die Here smaak, nie te sê ons glo in hom nie, want die Here is genadig oor die ongelowiges en die gelowiges. Hy sê gesmaak. Daar is baie mense, as jy na die evangelies kyk, dan sê jy sien, daar's baie mense wat Jesus gevolg het, en op 'n afstand bly staan het. Nie te sê dat hulle hom geglo nie. Die Here sê, hy wat my vlees eet, en my bloed drink, in hulle sal die lewe wees.
Toe hy dit vir sy disippels sê, toe die meeste geloop. Ek en jy moet op die plek kom waar ons nie net smaak nie. Ek en jy moet op die plek kom waar ons drink. Die mense wat dus hiervan gepraat word, volgens my, is mense wat dus geglo het dat Jesus die Messias is, mentally, maar hulle het nog nooit tot redding gekom nie. Hulle het nog nooit in hulle hart dit uitgemaak, dat hulle geloof in Jesus moet sit nie. Ek wil vir julle iets in die Engels lees. Die Engels sê dit mooi. Hebreërs 6:1. Therefore, leaving the principles of the doctrine of Christ, let us go on unto perfection. Us. Ja, om dit te verduidelik, ek praat met hierdie blok. Hy sê, let us go on unto perfection, not laying again the foundation of repentance from dead works and of faith towards Christ, of the doctrine of baptisms and of laying on of hands, and of resurrection of the dead and of eternal judgment. And this will we do if God permit. Nou gaan ek aan. For it is impossible for those. Who's the those? It is impossible for those. Now I don't talk about us anymore. I talk to a different group of people. I'm speaking to you about a different group of people. For it is impossible for those who were once enlightened and have tasted of the heavenly gift and were made partakers of the Holy Ghost and have tasted the good word of God and the powers of the world to come, if they shall fall away, to renew them again unto repentance, seeing they crucify to themselves the Son of God afresh and put him to an open shame. He talks about us, he talks about we, he talks about them, he talks about those. There's a difference between we and us, and those and them and they. So, hierdie gedeelte gaan vir my oor, dat Paulus kom en hy skryf aan die Hebreërs, want daar was 'n rede twis gewees, van as iemand wegval, kan hy nog hemel toe gaan of nie, en party mense het gesê nee, maar ons moet lees ook wat die versie sê in Romeine 6 vers 4, hy sê, want dit is onmoontlik om die wat eenmaal verlig geword het en die hemelse gawes gesmaak het en die Heilige Gees deelagtig geword het en die goeie woord van God gesmaak en die kragte van die toekomstige wêreld en afvallig geword het om die weer tot bekering te vernuwe, omdat hulle ten opsigte van hulle self die Seun van God weer kruisig en openlik tot skande maak. Wanneer kruisig jy die Seun van God weer en maak jy hom weer tot skande? Wanneer jy nie glo dat sy eerste kruisiging genoegsaam was om jou te vergewe van al jou sonde nie. Met ander woorde, die sterwe van Jesus was nie genoeg nie. Dit maak hom openlik tot skande. Dis eintlik weer 'n geval van mense, in hierdie geval gesmaak het, dit nie geglo het nie en dit verwerp het. Is julle by rondom dit? So dit het niks te doen met 'n ou wat backslide nie. Absoluut niks. Is dit goed om te backslide? Glad nie. Backslide. Slide back to God. Kom ons sien nou in 'n positiewe sin. Don't slide away. It's bad to slide away. It's good to slide back. Dit hang of jy nou in die wêreld staan of jy nou in die koninkryk staan, né? So, kom terug na die Here. Hy praat van om tot bekering te kom. Kom tot bekering en kom op 'n plek waar jy jou lewe in lyn kry met dit wat God sê. Wanneer jy gaan lees in die skrif, wanneer daar met Christene gepraat word, praat hy van altyd, as jy na 1 Johannes kyk, praat van my beloved, my little children, my kinders, my geliefdes, daai goeters. 1 Johannes 1 praat nie van dit nie. So dis belangrik om daai klein goedjies raak te sien, sodat ek en jy nie 'n skrif vat en hom totaal uit konteks uithaal en hy krap ons teologie so om dat ons hele bodem uitval rondom dit nie. En naby rondom dit. Dit is hoekom dit so belangrik is dat ek en jy op 'n plek kom in ons lewe waar ons die beginsels van skrifinterpretasie verstaan. En die beginsels van skrifinterpretasie is geweldig legio. Dit is, jy kan vir jou 12 sulke dik boeke koop. Ek het net vir my so 'n kleintjie gekoop. En die meeste van die probleme waarmee ek sit word uitgesorteer, net deur daai 5 of 6 beginsels toe te pas. Met wie word daar gepraat? Met Christene of met heidene? Dit wat gesê word, is dit voor die kruisiging van Jesus of na die kruisiging, sodat ek die skrif reg kan sny rondom die verbonde wat daar is. Ou verbond, nuwe verbond. Word daar met my gepraat? Moet daar met ongelowiges gepraat? Hoe werk hierdie goed? Preteks, postteks, konteks. Lees die hele hoofstuk. Lees dalk 2 hoofstukke voor. Waaroor gaan hierdie ding? Hierdie ding gaan oor die wet. Hierdie ding gaan oor Israel as volk, Hebreërs, die priesters wat offers gebring het. Nou gaan ek julle 'n radikale ding sê vanoggend. En ek dink net gisteraan aan. Wanneer ek en jy, dink mooi daaroor, op 'n plek is waar ons 'n bewussyn van sonde het, dan ag ons die offer wat Jesus gebring het, dan ag ons dit nie.
dan is ons op 'n plek waar ons dink, ons is nog in 'n Ou Testamentiese bedeling, omdat daar net 'n bedekking vir die sonde is, soos die priester van die Ou Testament. Dit is nogal 'n radikale ding. Die Here sê, Jesus het die sonde eens en vir altyd weggeneem. Hy sê, ek dink nooit weer aan dit nie. Wie gee jou die reg om aan jou goeders te dink waarvoor hy gesterf het? En as ons op daai plek kom, waar ons nie 'n bewussyn van sonde het nie, omdat ons besef, hy het ons vergewe en dit uitgewis, dan kom Hebreërs, dan sê hy, en ons kan op die nuwe en lewende weg met 'n vrymoedigheid toetree tot die teenwoordigheid van die Vader, want ons staan vlekkeloos voor hom in die gees, want hy het alles weggeneem. Jy sien, solank as dat ek en jy 'n bewussyn van sonde het, en as ek nou praat van sonde, dan praat ek nie van om Jesus nie aan te neem nie. Ek praat van die ongeregtighede, oortredinge en misdade. Sodra ek en jy nog 'n bewussyn daarvan in ons lewe het, beïnvloed dit ons verhouding met God. Ons voel skuldig, die oomblik wanneer jy skuldig voel, kan daar geen verhouding wees nie, daar kan geen intimiteit wees nie. En dis presies wat die vyand wil hê. Is hy wil jou sonde bewus hou. Luister hierso, ek wil afsluit. God wil hê, jy moet Jesus bewus wees. God wil hê, jy moet die kruis bewus wees. Maar nie net daar stop nie. Jy moet ook opstandingsbewus wees. Want sy opstanding was die kwitansie dat jy regverdig verklaar is. Sy opstanding was die kwitansie dat die volle prys betaal is. Sy opstanding was die kwitansie dat jy geheilig is en geregverdig is. Dit is wat in sy opstanding is, want hy kon nie opgestaan het as die volle prys nie betaal was nie. Kom ons sluit die oë. Vader, dankie vir vanoggend, dankie vir u woord, dankie dat u woord mense vrymaak, en ek weet, Here, dat van hierdie verse wat ons gelees het, hierdie 5, hierdie van Here, Here, en die ene van 1 Johannes 1, en hierdie opsetlike sondes, van ons wat hierso sit, het hierdie goeders al gehoor, en dit selfs ook vir ander mense dalk gesê, of is vir ons gesê, en dit steek hier iewerster in ons denke vas, en dit weerhou ons daarvan om in vryheid te kom. Dankie Jesus dat u ons vrygemaak het. Dankie dat u ons geroep het tot 'n goddelike lewe, 'n goddelike orde, 'n heilige lewe. Dat u ons geroep het in verhouding in. Dankie dat u ons wil gebruik. Dankie dat u die een is wat in ons werk om te wil en te doen na u welbehaag. Here, help ons om gehoorsaam te wees in dit wat u tot ons hart spreek, wat u vir ons wil hê ons moet gaan doen. Here, ons is u hande, u voete, u stem. Help ons daarvoor, en dankie dat u ons bekragtig. En Vader, dankie dat die reën op pad is, en ek eer u daarvoor, in Jesus naam, amen.